Hallo en welkom by ons gebedsoordenking en bepeinsing van die 6de Oktober 2025 en ons onderwerp vir vandag is geregtigheid en vrede. En ons skrifgedeelte kom uit Psalm 85 vers 11 wat sê goedertierenheid en trou ontmoet mekaar, geregtigheid en vrede kus mekaar. Nou, genade word dikwels beskryf as om te ontvang wat ons nie verdien nie, en barmhartigheid as om nie te ontvang wat ons wel verdien nie. Nou, ek glo die psalmdigter impliseer beide barmhartigheid en genade in hierdie vers, waar waarheid en geregtigheid mekaar ontmoet. En dan weet ons natuurlik dat Jesus is die waarheid, hy is die geregtigheid en hy is die vredevors wat vrede bewerk het tussen ons en God, die Skepper. En hy het ook die vrede herstel tussen ons en God die Vader, toe sy geregtigheid al ons ongeregtigheid weggeneem het en geregtigheid en vrede in Christus verenig het. En dit bring verlossing vir almal wat in hom glo en op hom vertrou. Nou, kom ons neem net 'n oomblik en dan bid ons saam. Vader, dankie dat U barmhartigheid en waarheid in Jesus Christus verenig het. U barmhartigheid en die waarheid dat ons sonder Christus verlore is. Dankie dat ons in en deur Jesus as U geregtigheid gereken word en dat U vrede in ons lewens heers. Halleluja. In Jesus se kosbare naam vra ons dit. Amen. Nou, soos gewoonlik, voordat ons groet, onthou asseblief om op die blog te registreer as jy die dagstuk daar lees. En as jy op YouTube kyk, klik asseblief op die like, subscribe en share knoppies, sodat ons saam meer mense met die woord van die Here kan aanmoedig en bemoedig. Nou ja, dit is dan al vir vandag, tot ons weer gesels in 'n week se tyd. Totsiens.